Seek out the hopeless, confused and torn. Elkeen welkom heet by die begrafnis van Weile Letjies, het Letjie, Coletta, ja, Bekus, Aletta Baipon. Sy is gebore op die 10de September 1942 en het gesterf op die 19de Junie 2021. Een knap vrou is baie werd, baie meer as edelstene. Daar is baie knap vrouens, maar jy oortref hulle almal. Weile aan die Aletta Bekus Baipon word oorleef deur een seun, twee dogters, 13 kleinkinders, agterkleinkinders, 3 susters, 1 broer, 1 swaar skoonsusters familie en vriende. Kom ons begin ons diens. In die naam van God die Vader en van God die Seun en van God die Heilige Gees. Ons Here Jesus Christus spreek en hy sê ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo sal lewe al het hy ook gesterwe. En elkeen wat lewe en in my glo sal nooit sterwe tot in ewigheid. Maar ek weet my verlosser leef. En hy sal as laas oor die stof opstaan. En nadat hulle so my vel afgeskeer het, sal ek nogtans het my vlees God aanskou. Hom wat ek sal aanskou met in goede en my oë en geen vreemde sal het sien. Ons het niks in die wêreld ingebring nie. Dit is ook duidelik dat ons ook niets daar kan wegdra nie. Die Here het gegee, die Here het geneem. Die naam van die Here sy geloof. Amen. U kan gerus sit. Kom ons bid saam. Bend me lower, Holy Spirit. Lower down at Jesus' feet. Till my body, soul and spirit be a sacrifice complete. Vader, in die oggenduur is dit wat ons weet aan die Aletta het geleef. Ja, Here, sy het vir haar dagliks voor u kom neerbuig en haar hele liggaam en haar alles aan u gewy. Daarom kan ons nie anders, Here, om vandag haar nagedagtenis te eer. Dankie, Vader, vir die kans wat u vanoggend vir ons gegee het om nog 'n nuwe dag te aanskou in hierdie tyd van onsekerheid. En ons dank u dat ons vandag net
hier kan wees om eer aan haar te kan bring. Vader van genade, ons het u nodig, hierdie kinders het u nodig, die familie het u nodig, die kerkgemeenskap het u so nodig, want ons het 'n bidder verloor, en ons weet, Here, dat sy nou gelukkig is daar waar sy is, Here, maar die dood maak so, so seer, en daarom dank ons u Vader, dat ons vir u kan aanroep, as die Heilige Gees, u is die Parakletos, u is die ene wat ons omring met die Heilige Gees, wat elke minuut met ons is. Ja, u is inderdaad Immanuel, God met ons. En daarom bid ons nou, Here Jesus, dat u elke deel van hierdie diens op u rekening sal neem. Elke gesang wat gesing sal word, elke gebed wat gebid sal word, maar veral bid ons vir die uitdra van u boodskap. Here, wil u vir Dominee Heinz versterk, ook hy wat so baie begrafnisse moet hanteer, wil u hom versterk en hom inspireer met die Heilige Gees, so die woord wat vandag uitgaan, dat siele sal aanraak en dat mense tot bekering sal kom, Here, ook vir hulle wat op die radio, wat op die internet luister, Here, ja, ons weet ons kan sonder u nie, en daarom moet ons onze terugkeer maak, want Amos 4 vers 12 sê, maak jou klaar om jou God te ontmoet, dat niemand van ons onverhoeds deur die dood betrap sal word nie, maar ons kan seker wees van 'n ewige lewe in Christus, en daarom dank ons u Vader, dat ons nou net kan sê, Here Jesus, wees met ons, ons eer u daarvoor, in Jesus naam, Amen. Terwyl die lewenskers deur Leonie, Valerie en Berdien aangesteek sal word, sal die lied In die Hemel gespeel word. Evangelieliedere, ek kan hoor my heiland roep my, waar hy lê, daar sal ek mee gaan, gaan ek met hom, tot die eind. Ek kan hoor my heiland roep, ek kan hoor my heiland roep, ek kan hoor my heiland roep my, ek kan met hom, met hom. Waar hy lê, daar sal ek weer gaan, waar hy lê, daar sal waar hy leek,
sal ek meer gaan, gaan ek met hom, met hom, tot die eind. Lei hy my soms dier beproeven, lei hy my soms dier beproeven, lei hy my soms dier beproeven. Ga ek met hom, tot die eind. Op my pelgrims reis op aarde, op my pelgrims reis op aarde, vir die lees van die woord. Dominee Hein sal dit self doen. Ons lees by die begrafenisdienst van Antialette uit 2 Samuel hoofstuk 21, maar vers 10. Maar Rispa, dochter van Aja, het rouklere gevat en op 'n rots oopgegooi. Sy het gedurende die hele garsoestyd daar geblei, totdat die eerste reën geval het. Sy het nie toegelaat dat roofvoels bedags of roofdiere s'nachts aan haar seuns se lyke vreet nie. Toe Dawid hoor wat Aja se dogter Rispa, byvrou van Saul, doen, het hy die bene van Saul en sy seun Jonathan by die inwoners van Jabet en Gilead laat haal. Saul en Jonathan het destyds in die geveg op Gilboa teen die Filistyne omgekom. Die Filistyne het die liggame op die stadsplein van die Filistynse stad Betsan opgang, maar die inwoners van Jabet en Gilead het hulle liggame daar gaan steel. Dawid het hierdie bene van Saul en Jonathan ook laat haal. Hy het saam met die bene van die manne wat die Gibeoniete tereggestel het op die dorp Sela in Bethlehem in die grafkelder van Saul se pa Kis laat begrawe. Hy het alles gedoen wat die koning beveel het. Daarna het die Here die gebede vir die land verhoor. Salig is hulle wat die woord van die Here hoor en dit in gelowige harte bewaar. Amen. Ons kan tesame bely ons geloofsbelydenis. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, Pontius Pilatus, gekruisig, gestorwe, en neergedaal het met die dood, tot op die derde dag weer opgestaan het in die dood, opgevaar het naar die hemel, en sit aan de rechterhand van hom, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom, om te oordeel die levende en die dood. Ek glo in die Heilige Geest, die Heilige Algemene Christus, die gemeenskap van die Heiliges, die vergeving van sondes, die wederopstanding van die vlees, en die eeuwige lewe. Ek kan maar sit, asseblief. Ons sal nou na die skyfie vertoning luister, waarna die helde blyke getoon sal word. Wens ek kon die pijn vir jou dra. Ek wens ek kon jou seer kry wegvat. Ek wens ek kon al jou vrae antwoord. Ek wens ek kon die wereld vir jou gee. Ek is net een mens en ek is machteloos hier op my knieën. Is my gebed
Hoe kan ek ooit vertel wat diep binne lê? Waar kry ek die woorde om dit te sê? Ek kan nie sê, mama, jy is alles wat 'n kind wil hê. Met my eerste asemteug was jy daar.
Jy het my opgetel as ek val, jaar na jaar. En teen jou hart het jy my vastgehou. Sê ek dit te min, mama, dan sê ek dit nou vir jou. Jy is die engel aan my sy, ek sal soos jy. Nooit voel ek koud en alleen, jou vlerke is ooral om my heen. Want mama, jy is alles wat ek kind wil hee. Is jy nie naby nie, maar toch ook nie ver nie. Want mama, sien ek nie jou glimlach in elke ster nie. En elke aand sê ek dankie, liewe hier. Myne, wat my alles van die lewe kan leer. Jy is die engel aan my sy, ek sal nooit een beter ma kon kry. Soos jy, liewe mama, net soos jy. Waar kry ek woorde om dit te sê? Mama, jy is alles wat ek kind wil hê. Ek kan nie sê, mama, jy is alles wat ek kind wil hê. Mama, dankie vir wie ek is. Dankie vir wat ek nooit sal wees. Da's baie wat ek graag wil sê. As ek vergeet, vergeef my. Mama, jy was nog altyd daar. Jy het my geleer en my bewaar. As ek my lewe oor kan kry, wens ek maar, ek staar by my, daar by my. En ek weet jy het gedroom, en ek weet jy het gegroom, en ek jammer ek was nie maar ek kus waar ek kus, van
wat maak my gelei. En ek mis jou. Ek mis jou. Mama, miskien was ek verkeerd. Jou trane sal ek nooit vergeet. Vandag wil ek net jammer sê, ek's lief vir jou. Vergewe my, vergewe my. En ek weet jy het gedroom, en ek weet jy het gegroeid. En ek's jammer ek was nie altyd onder jou hoed. Maar ek is waar ek is. Van maak my gelijk. En ek mis jou. Ek mis jou. Maar ek mis jou. En ek mis jou. Shemaine Olivier, en ek gaan die huldeblyk doen namens die senior vrouwens. Ek wil elkeen van julle dankie sê vir die voorreg wat julle vir my gegee het om namens die senior vrouwens hierdie huldeblyk van Antialetta kan doen. Ek het nou so 'n paar jaar gelede by die senior vrouwens aangesluit omdat my ma al ook baie oud is en daarom is ek ook nou deel van hierdie vrouwens. Ek wil eerstens namens my ouers en ook die senior sisters ons innige sympathie uitspreek met die heengaan van die moeder en ook van die broer. En ons weet, dit laat regtig 'n baie seer agter om so baie families te verloor. Ons weet, daar is ook nog ander in die familie wat die lewe gelaat het. 'N moeder laat 'n leemte wat nooit gevul kan word nie. Maar die sisters wil u verseker, hulle sal nie ophou om vir julle te bid nie. 2 Kronieke 16 vers 9 sê, o, deurloop die hele aarde om diegene kragtig te steun wie se hart onverdeeld op hom gerig is. Spreuke 31 sê, 'n vrou wat die Here vrees moet geprys word. En as ons kyk na hierdie vers die ek nou net gelees het uit 2 Kronieke, is dit so waar van Antialetta. Haar hart was onverdeeld op haar verlosser gerig. Hom wat vir haar gered het uit haar vervalle toestand. En daarom kan ons nie anders as om net absoluut net te erken vir wie en wat sy was. Sy het altyd haar gebede begin met, ek wens ek was soos Jesus. En ek gaan u nou deur daardie gesang neem en haar karaktertrekke daaruit uitbeeld. Ek wens ek was soos Jesus, so liefdevol en goed. Antialetta was regtig liefdevol. Dit kan almal getuig wie in kontak met haar gekom het. En sy het dit ook gesê. Sy het baie keer vir my gebel, dan vra sy hoe gaan dit, dan praat sy oor haar siektes. En dan sal sy sê, wanneer sy afsluit, sê sy, ek is lief vir jou, en sê vir meester, groete, en sê ook vir hom, ek is lief vir hom. Sy woorde was altyd vriendelik, sy stem was altyd soet, daar die sterk derde stem, het altyd so soet en sterk deurgekom, en haar lachende vriendelike gezicht, is dit wat ons sal onthou, en baie sal mis. Ek wens ek was soos Jesus, as hom 'n vyand haat. Hy bid vir sy vervolgers en doen hulle goed vir kwaad. Ek glo dat, wanneer daar 'n misverstand was met iemand, sy dit uitgeklaar het en dan vir die persoon gebid het. Ek wens ek was soos Jesus,
gewillig om te dien, wat selfs die nagse ure aan God die Vader wy. Sy het dit inderdaad gedoen. Gebed was 'n lewenswyse vir haar. En ek glo dat baie ander, wanneer sy so in pyn verkeer het, dan is dit al wat sy gedoen het, om net te kan bid, nie net vir herself nie, maar vir elkeen van ons anders. Die gesang sluit af, maar ek is nie soos my Jesus, dit sien elkeen in my. O, help toch saligmaker, dat ek kan wees soos hy. En God het haar gebed verhoor, want sy het Romeine 12 vers 12b uitgeleef. Moenie verslap in die gebed nie. En daarom was sy ook baie lief vir die koorkie wat sy self ingesit het. If I ask for things that I should not ask for, learn me Lord, teach me now how to pray. Ek glo ek kan nou die stem hoor in die lied. Sy leef ook baie ander gawes van Romeine 12 uit, veral vir vers 9. Moenie feins dat jy ander lief het nie, doen dit uit jou hart uit, en dit het ek vroeger genoem. Antoinette was opreg, pretensieloos. Dit beteken, she did not pretend. Sy was veral baie lief vir elkeen van haar kinders en haar kroos in totaliteit, en het so gespog met hulle. Sy het altyd vir die vrouwens vir ons van hulle prestasies vertel en dit ook met ons gedeel. Ek wil ook nou nog 'n paar ander van haar sê by monde van die ander vrouens. Hulle sê, Antoinette was 'n diep gelowige, merkwaardige, liefdevolle vrou en moeder. Sy het die vermoë gehad om mens so spesiaal te laat voel. Sy was 'n suster uit een stuk met sterk karaktertrekke, fliks en vinnig op haar dag. Sy was altyd op haar pos by dienste, mooi uitgevat met haar hoed en al, en by die vrouwenvereniging, as sy nie siek of uithuisig was nie. Sy het vasgeglo in gebed, en ek onthou haar vurige gebede. Ek sal beslis haar telefoniese oproepe mis, baie van die vrouwen sê, sy het baie vir hulle gebel, vroeg of laat, waar sy vra vir gebede, vir haar gezondheid en vir haar kinders, hulle studies, probleme of wat ook al. En haar belofte was altyd dat sy vir my en die ander sisters bid. So weet inderdaad, Antoinette se heengaan laat 'n groot leemte in ons hart en kerkgemeenskap. Die troos wat ons en julle het, is dat die wierookbak, gevul met haar gebede vir julle, vir ons, die pelgrims en die kerkgemeenskap sal nooit, maar nooit uitgeblus word nie. Mag haar siel in ewige vrede rus. Amen. Volgende huldeblyk namens die familie sal gedoen word deur Jean Cardo. Almal hier teenwoordig. Is weer eens 'n moeilike oggend vanoggend vir ons. Nadat ons pas ons oudste broer ook moes neergelê. But we are standing here as the last three standing of the children of Johannes Timotheus Beekers and Letta Beekers. And I just wanted to briefly introduce the fact that we have decided as a family that it is time to break away from tradition. And in breaking away from tradition, we have opted to give this opportunity to the grandchildren of Oma Aletta. You'll notice on the program that we have mostly given selected parts of the program to the grandchildren of Oma Aletta. There's just one exception though, and that is the fact that Oma Aletta wrote her own eulogy. And
Because she wrote and dedicated her time to write her own eulogy, we have decided that we'll start off this particular tribute session of the family after Shemaine with Jerry reading the tribute that Omaletta wrote herself. So Jerry, and thereafter we shall give over to Giancarlo, who cannot be with us here in person, but he's in Cape Town where he's running his business and will then do the honor to his grandma as well. Thank you. Dis nie aldag wat iemand sy of haar hulde bly klaar skryf en in die kamer laat vir haar kinders te sê, ek het voorsiening gemaak, selfs vir dit ook. So ek lees ons moeder se hulde blyk, getiteld My hulde blyk. Ek het die Here vroeg in my lewe aangeneem. Ek was lief vir sing en kook. Ek is Ledger Coletta Bekes, alom bekend as Aletta Baipon. My man het my genoem Alida, die gawe dame. Ek is 'n dapper vrou en hardwerkend. Was gehoorsaam aan my ouers en my man. Ek het my laerskoolloopbaan op Duyneveld by Anna Maasdorp Laerskool voltooi, net tot standaard 5, aan die einde van die jaar 1954. Daarna moes ek skool verlaat, omdat my ouers geglo het, as jy jou naam kon skryf, moes jy die skool verlaat, en by die huis met die diere en die beesmelkery en afroom van melk begin help. Ek was nie gelukkig nie, maar moes maar gehoorsaam. Later het ek op Marientaal gaan werk en daarna in Windhoek. Ek was bang vir kerels, want my ouers was baie kwaai. Ek moes my pay met my ouers deel. Eintlik, hulle moes die meeste kry. Later het ek ene baipon ontmoet en met hom 'n verhouding gehad, maar ek was so bang vir hom, want hy het vlei taal gebruik, en ek was heel op my senuwees. Later het ons ook mooi verstaan mekaar, en 'n mooi liefdevolle verhouding gehad. Ek is op Duyneveld in die Congregational Kerk aangeneem as lidmaat van die Komkerk. Na verhouding van omtrent 3 jaar het hy gaan kuier, reg soos ons sê, vry reg gaan vra by my ouers, en daarna het sy ouers kom vrou vra, saam met hom. Hy moes 'n baadjie en das aantrek en op sy knieë buig om te vra. Dit was my ouers se tradisie. Daarna is ons op die 5de Mei 1962 getroud en het 'n groot bruilof gehad op Middelplaas, my ouers se plaas. Ek het 5 seuns en 2 dogters in my huwelik gehad. Hy, my eg, kon my altyd sê, hy moes sekere juffrou getrou het, dan sou ek sê, ek kan alles doen wat 'n juffrou doen, behalwe skool hou. Ons het vir 40 jaar ons sakke sout saam opgeëet, met die hulp van die Here. Ons kinders is almal geskoold, lidmate van die kerk en getroud. Ek eer die Here. My lewensmaat ontval my op die 3de Julie 2002 langs my. Die Here het my gedra. Ek eer die Here. Daar is nog 'n gedeelte, maar ek laat dit vir reg aan die einde, want dit is ouma se boodskap vir ons. Ek gaan nou oorgee Giancarlo. It's over to you. Thank you. And just making sure that everyone can hear. Yes. Good morning, family and friends. My name is Giancarlo Biakis. I'm the grandson of Omaletta and the son of Jerry and Bettine Biakis.
Due to COVID, I am unfortunately forced to join you all from Cape Town, and I am truly devastated that I could not be with you all this morning. But I am grateful that technology has allowed me to do my small part for our Oma. Today we share this beautiful moment as we say tot ziens to our beloved mother, grandmother, great-grandmother, sister, and friend, Oma Little Beekes. I have the honor this morning of speaking on behalf of her grandchildren and great-grandchildren. To be honest, I think the only reason I was asked to give her eulogy is because my grandmother loved my big bald head. If I'm not mistaken, I think only my late cousin Bipi and I had that extra bit of Beekes shine on the top. I think our heads reminded Oma of her sons and our late grandfather, Opa Baibon Beekes. Our Oma was an incredible woman, beautiful, strong, sweet, and kind. She cared dearly for her family and would always ask if we are okay. When my siblings and I had to go to South Africa for our studies, Oma would call the evening before every trip to wish us well and tell us that she loves us. Every time we visited Namibia during our holidays, Oma would call to make sure that we visited her. I remember my last trip to Namibia in April. Although we couldn't touch Oma because of COVID, she still reached out to hold my hand and smiled and said, "Granny loves you." I know she called Kiara as well to wish her well and tell her that she loves her on her way to university. And I'm sure that all of us received those calls. Our grandmother's love for our grandfather is inspiring to all of us as it stood the test of time. Having continued her journey without her partner for so long showed us as children that love has no bounds. We know that she is with Opa Baibon right now, her one true love. My grandmother was incredibly intelligent. Her intelligence can be seen in each and every one of her children. Their success in life paints the picture of their mother. Our late Uncle Patrick, a colonel. Auntie Sharon, a senior manager. Auntie Maggie, a PhD. And so forth. We are so, so proud of our parents, who are a reflection of their mother's love and devotion. My father, Jerry Beekes, told me stories of our late Uncle Manny and just how incredibly intelligent he was. They say he was the smartest of them all, and I was told that stemmed from Oma. My father would go on, tell me about the two pillars of his success. The first being hard work, which is a character trait inherited from Opa Baibon. But the second is his intelligence, which he inherited. My mother, Dinkie, tell me to listen to the way Oma Letta would tell the story. Her ability to recall the past, family ties and things, simply jaw-dropping. She was truly a beautiful storyteller. In her eulogy today, I would like to celebrate our Oma's life through moments. Celebrate who she was to us, how she shaped us, and how much she loved us through moments. Some of the memories of moments we as her grandchildren and great-grandchildren never forget and always cherish. Allow me to go first. I owe my love for sweets to my grandmother and her kiosk in Block D. I once hopped through the window into my grandmother's store as a young boy. She of course caught me and shouted through the window, "John, but mark ya, what did Jerry say?" But she never did. Instead, she gave a handful of sweets the next day
gave me. My love for sweets passed away. I remember when my grandfather passed away. It's very young. My grandmother remembered how to distinguish. And although there was no during the funeral, she thought it was sing to her. And in that way, say goodbye to my dearest Opa. I owe my love for business and entrepreneurship to my grandmother, as her restaurant was the first place I ever worked in. I was always so excited about her restaurant, and even though I was very young, I remember that restaurant just there, standing behind me, pretending I was working, but really just thinking about the subjects I was about to eat. From Morne, when my wife Yolanda and I brought Oma away, she would call regularly and simply say, "Sê besig. Ek wil net sê, sê toch vir die skoonmaker, sê weet wat om te doen." She really kept busy during this final stretch of her journey. Oma was always very prompt. When I moved to Rehoboth, I would tell Oma that I would be back from Windhoek at 6:30 in the evening. At exactly 6:30, Oma would call to say, "Roasted, dis half seven, jy's nog nie by Oma nie." She did this to make sure I was safe. Okay. When Oma asked me to withdraw money for her, I would joke with Oma and say, "Oma, the card's limit is $8,000 a day." Oma would get riled up and insist the limit is $2,000 a day. "So today you withdraw $2,000, tomorrow $2,000, the day after $2,000, until I get my $8,000. From Brumi. As I sit and reminisce about Oma, I can't help but hear the church choir laugh in the background. The sound was rather high-pitched and could not be missed for miles. I distinctly remember how she had done it. Donnelly, when I used to work at their very popular Papa's Fry restaurant the other weekend. I believe secretly my name to Donna, a nickname for me that sounds absolutely nothing like Brumi. Food is the other love, the fond memory I have of her. She was quite the cook. Borscht, meatballs with parsley, and I would personally like to add Fetkook and mince with the Rusenkis inside. Look forward to the weekends in Rehoboth as kids, mainly because of the food. She'd reprimand us as children to settle down and eat, to which we all listened. Lessons learnt there and carried always, as eating was family time for silence and reflection. My love for food definitely comes from her. I will miss her dearly. From L'Oreal. About 3 years ago, after the passing of my father, I confessed to Oma my struggles, coping without the father figure in my life. She prayed for me and said, "Lolo my kind, jy sal hier moet opneem. En dan sal jy sien, sienene, dit pak." Until this day, as the God-fearing woman, she taught me the great thing, and that is to walk with God in every day. Mama, you were, will be an angel. From Abriel. I think my favorite memory of Oma is now when she passed. We were all in towards them. Then she said, "Liferiella, Liferiella." That is when we started to go. And when we came back, Oma had passed.
the innocence and the sweetness with which she said it, the genuineness she said she loved. From Shanae, she would call every single day just to say, "What's up? Omi loves you very much." And always pray for my child, and Omi prays for you every day. Or she would call simply just to say, "Answer your phone," and ask how I'm doing. From CJ, my favorite memories of Oma are the times when she would stay at home and we would sing gospel songs and chat till late at night all the time. Our favorite song to sing was the song Uncle Puti Das, who wrote. Somit net soos jy is, want jy is kosbaar en versierd. I would give anything to lay next to my granny and sing that song with her just one more time. From Storm. To be a part of Oma's passing in a big way was special to me. I was the only one in the house that could help and carry her. I felt as though I created the bond with her towards the end, and I think she really appreciated it. I can't really speak of accounts, and it was always challenging as I could not communicate with her properly. But I was able to create a unique bond with my Oma by helping her, being there for her, and nurturing her. Her last moments were special because I was able to be there. From Kiara. When CJ and I must have been 6, we went to visit Oma over a school holiday. One afternoon, we decided to tie Ambram Pumbis in the yard to a piece of string. Oma came out, yelled at us, and said, "Come right back," because she was upset that we were planning to scare her with it. From Cameron. My favorite memory of Oma is when we were at Uncle Manny's house. Something had happened and Oma started calling everyone in Rehoboth. We were all laughing because she was calling everyone frantically. I started teasing Oma. We took videos of the moment as the laughter continued. Now something CJ said that I think we can all relate to. And I think it's something that we will all remember. And that is a picture of Oma that will forever be imprinted in our minds. Is it that of her standing in the door to our home, waving goodbye to us with the biggest smile. With the biggest smile on her face. Veilig ry, Here is seen. Now in closing. I was scrolling through my phone earlier this week and found a link that Oma wanted to get all her grandchildren and great-grandchildren included. I'm not sure if any of us have seen this letter yet, but I thought it would be special to share on this day. Allow me to share my screen. If I can just get confirmation that my screen is visible. I can see you. Yes. As you can see, it's in her handwriting, and it goes as follows. When I was a son, daughter, with my father, Ender, the only one in sight, he taught me, said to me,
Let your heart go past my thoughts. Keep my commandments and live. Do not forget, do not turn away from the words of my mouth. Get wisdom, get insight. Proverbs 4, verse 3 to 5. Lots of love from Grant, a letter by Paul. She wrote this on the 10th of June, 2016. To my grandchildren, love you. Thank you. Goeiemôre. Ek wil net met u deel my ma se laaste oomblikke met ons. Ons het die voorreg gehad om almal saam met haar te wees na by Jerry se huis. Mamma het met die Here gepraat hoe sy in die stryd lê. Sy het op 'n tyd gesê en ek sien bloed en toe sê jy en Abriel vir haar vrou toe sê sy dis Jesus se bloed. Toe ek saam met haar alleen was, toe sê sy kliphard, ek kom Jesus, ek kom. So mooi en so duidelik. Mamma se laaste woorde aan ons was, ek is baie lief vir julle almal. En kan julle nou asseblief die kamer verlaat, sodat ek 'n bietjie kan rus. En net 'n halfuur daarna, toe is sy gesterf. Yskoud, maar sy was so mooi, en sy het sag en kalm gegaan. Sy het net kalmte gesoek om haar heiland te ontmoet. Rustig, ons lieve mama, ons sal jou altyd lief hê en mis. En aan die einde wil ek afsluit hierdie helder blik van ons moeder met haar eie woorde. Sy sê, my kinders, skoonkinders, kleinkinders, julle hoef nie dierkranse te koop nie. Want julle het ons as ouers julle egte goue kranse gegee in die lewe. Dra mekaar se laste. Kyk na mekaar. Wees lief vir mekaar. Die Here seën julle van mamma, ouma grootjie. Alida, die gawe dame. En ek sluit af persoonlik deur te sê, met hierdie manier wat hier staan, ons moeder was die toonbeeld van 'n biddende ma, 'n biddende moeder. Sy het beleggings by Jesus elke dag gemaak, namens ons as haar kinders, haar kleinkinders, haar familie, haar vriende. Ons slaan reeds munt uit haar beleggings by Jesus, sedert laasweek woensdag toe Patrick hemelwaarts gekeer het. En ek glo, die beleggings wat sy namens ons in gebed en deur gebed by Jesus gemaak het, sal ons almal by baat vind vir die res van ons lewens. Haar derde, haar vierde, haar vyfde geslag sal nog baat vind by die beleggings wat ons moeder in en deur gebed by Jesus namens ons gemaak het. Mag sy in vrede rus, sy was 'n uitsonderlike vrou. Dankie. Baie dankie. En die kinders, die kleinkind, sterkte ook vir hom daar in Suid-Afrika. Kom ons sing saam Amazing Grace, dis die laaste gesang op die program, en dan berei ons voor vir die boodskap deur Dominee Heinz Meton. Thank you.
that said a wretch like me. I once was lost, but now I am found. Was blind, but now I see. Was grace that taught genade van ons Heer Jesus Christus en die liefde van God, die soete en troostvolle gemeenskap van sy tere en dierbare Heilige Gees, sy en bly met elke luisteraar van sy woord. Amen. Liewe kinders en kleinkinders, skoonkinders, familie en vriende van Auntie Aletta, laat my toch toe om namens die Rynse Kerk vir u te sê, baie, baie sterkte met die ingaan van Auntie Aletta. Mag Godse vrede altyd julle harte en sinne bewaar in die goeie herinneringe wat julle van haar sal het. 2 Samuel hoofstuk 21, Mariswa, dochter van Aja, het rouklere gevat en op een rots opgegooi en sy het gedurende die hele garsoes tyd daar geblei totdat die eerste reën geval het. Sy het nie toegelaat dat roofvoels bedags of roofdiere s'nachts aan haar seuns se lyke eet nie. 'n Eensame moeder, Rispa, by die liggame van haar seuns, sy het gewaak dat roofdiere en roofvoels nie skande maak in haar kinders nie. Sy het dit gedoen sonder 'n opstand, in volkome berusting in die wil van die Here. Sy het dit gedoen om God te behaag en ook om haar familie voor God te stel. Is dit nie 'n teken, liewe luisteraar en bedroefdes, van hierdie begrafnisdiens van ons Auntie Aletta, dat het hierdie vrou Rispa, die byvrou van Saul, ons baie keer herinner aan die karaktertrekke
van Antialeta. Sy was 'n leeu as dit by haar kinders en kleinkinders kom. Die beskerming van hulle, om hulle te versorg, om na te sien, om hulle te beskerm, selfs in die dood. En hiervan het ek persoonlik getuienis. Die dag voordat Patrick sterf, bel sy my en sy sê vir my, Dominee, bid tog vir my kind. En dit was haar wapens. Gebed, gebed, geloof in God. Dit is die krachtigste wapens waarmee sy vir julle die pad oopgeveg het. Rispa, rouwkleed, 'n tent, 5 maande, beskerm sy die liggame van haar seuns. As 'n mens na hierdie teksgedeelte kyk, dan moet jy jouself afvra, hoekom het Rispa dit gedoen? As 'n mens kyk, dan leer jy die geskiedenis, dat Saul het hom glad nie aan die Here gesteer nie. En die gevolge was, dat omdat Saul hom nie aan die Here gesteer het nie, was daar 'n hongersnood oor daardie land. En Israel was in hierdie tyd onder leiding van Dawid. Hy was koning. En hy gaan soek die aangesig van die Here om vas te stel wat was die oorsaak en wat was die rede hoekom daar 'n ramp op Israel was. En die Here antwoord hom. In die dae van Dawid was daar 3 jaar lank, jaar na jaar, het Dawid gereeld die aangesig van die Here gesoek. En het God het hom geantwoord en gesê, daar is 'n bloedskuld op Saul se lewe. Hy het Gibeoniete omgebring of doodgemaak. 'N mens lees nêrens in die lewe van Saul hierdie gedeelte nie, maar jy lees dit juist in 2 Samuel. Saul het 'n dubbele sonde voor die aangesig van die Here gedoen. In die eerste plek het hy gesondig teen die heilige naam van die Here, want hy hierdie Israel het 'n verbond gehad met God en hulle het 'n verbond gehad met die Gibeoniete. Hy maak hulle dood en hy neem hulle land in besit. Dit beteken dat hulle die naam van die Here 'n sonde en 'n sweer aangedoen het. En omdat Saul 'n klomp van hierdie mense, Gibeoniete, doodgemaak het, het hy die eed verbreek wat God met hierdie volk gemaak het. In die dae van Joshua, as 'n getuie is hy opgeroep dat hierdie eed nie verbreek moet word nie. En dis 'n uiters ernstige situasie wat hierdie volk van die Here nou voor staan. Dis 'n ernstige aanklag, wanneer die volk het geweet dat wanneer hulle 'n eed verbreek, wanneer hulle 'n verbond verbreek, dit moet betaal word. Die heiligheid van die naam van die Here was op die spel. En dit is die posisie, liewe luisteraar, wat elke mens voor God staan. Ons staan voor God vol sondes. En die erns van die saak is, ons kan hierdie sondes nie uit ons lewens voor God wegneem nie. In die skandelikste manier in die Ou Testament, wanneer 'n mens vol sonde was en wanneer jy eet, wanneer jy 'n verbond verbreek het, is dat jy aan 'n paal moes hang. Nie noodwendig aan 'n paal nie, maar baie keer was hierdie mense deur die maag gesteek met die paal en so was hulle opgehang, die skandelikste dood wat daar kon wees, die vloek. En hierdie paal hang was dat die roofdiere dan gekom en jou vlees geëet, die vleis geëet, en so het jou liggaam heeltemal gedisintegreer. Die simbool hiervan was dat die mense ook na hulle dood vernietig moes word. En liewe luisteraar en liewe bedroefde kinders en kleinkinders van Antialeta, ons dank die Here dat sy selfs na haar dood voorsiening vir julle gemaak het. En liewe luisteraar en die Here, die goedheid van God om 'n moeder te gee wie soveel sorg het om selfs na die dood
vir julle in te tree. En haar gebede vir haar kleinkinders en vir die wat nog sal kom, sal nooit op dowe ore val. Sy het gewaak, soos Rispa, by die liggame van haar seuns. Omdat Saul die verbond gebreek het, moes daar 7 seuns gekom het uit sy huis. En 2 van Rispa se seuns, die byvrou van Saul, was gegee. 5 van sy kleinseuns is gegee. Maar 'n mens kan kyk na hierdie opvang van hierdie seuns, dan sien jy dat eintlik is dit ook 'n teken dat hulle hulle lewe gegee het om die vloek te verbreek. Rispa slaag in haar roeping. Want as 'n mens bietjie verder in die verhaal aangaan, sien jy dat Dawid hoor wat het Rispa gedoen. En hy gee aan hierdie 7 seuns 'n eervolle begrafnis. Antjie Aletta se kinders, kleinkinders, skoonkinders. God hoor haar gebed. En die poste, en ek het nou geluister na die kleinseun, die sukses wat julle in julle lewe het, die geseendheid wat julle het, is omdat God gehoor het wat Aletta Bybon vir julle doen. Sy het vir julle gebid. Hy het gehoor, en hy het ag gegee, en hy het eer gebring, en die vloek wat daar was, dis uitgewerp, omdat daar een moeder bereid was om waak te hou in roukleed by die liggame van die seuns. Omdat daar een vrou was wie bereid was om te bid en om God te vertrou, het God gehoor. Hy het ag gegee. En laat my tog toe om vandag te vra, Maggie. Julle moet die kwaliteite wat sy gevat het, die gebede Sharon wat sy gedoen het, vat dit aan. Want dis aan die Aletta se wenresep. Gebed, geloof, vertroue in die almagtige God. Daar's 'n vloek dood wat die seun van Dawid uit die geslag van Dawid ook gedoen het. Hy sterf vir die volk en al die uitverkorenes om die vloek van sonde totaal en al te breek. Ons word ook letterlik uit die vloek van die hel uitgeruk in die ewige lewe. En dis hoekom Antjie Aletta gesê het, my Jesus, ek wag, ek kom. En daarom is hierdie Rispa in die Ou Testament, Dominee van Skalkwyk, 'n teken van 'n Christus in die Nuwe Testament. Sy bewaar hulle, sy versorg hulle. Ons word eervol deur Christus in die hemelse woning ingeneem. En soos wat Rispa die liggame van haar kinders teen roofdiere en roofvoëls beskerm het, so bewaar die Here Jesus Christus ons van die gretige hande van Satan. Na Rispa, lank na Rispa, is daar weer 'n moeder. En soos Antjie Aletta ook vir my daaydag gebel het, ek besef, hierdie moeder het voor die Here gelê vir 'n paar van haar stervende kinders. Maar ook lank na Rispa, lank voor Antjie Aletta, het Maria voor die kruishout van Golgotha gestaan. En sy het haar oë en haar hart het gebreek toe sy die dood sien naderkom in die lewe van haar seun Jesus Christus. En dan met eens wanneer hierdie eerste dinge verbygaan, is Christus nie meer die seun van 'n aardse moeder nie. En hy versorg die eensame vrou wie voor die kruis staan. En hy sê vir Johannes, vrou, daar is die seun, daar is die moeder. Hy kry Johannes om vir Maria verder te sorg. En die dieper betekenis van die kruis is ons almal word versorg in die kruisdood van Christus.
En dis die boodskap wat Saul se seuns vir ons spreek, dat daar lewe is na die dood, en dat Christus sorg na die dood. En dis die boodskap wat ek vandag vir Antialeta se kinders wil gee. Hy sal julle nie vandag alleen laat hier by die sterfte nie. Hy sal vir julle sorg. Maar dan moet julle vertroue in hom wees. Hy wie die hemel en aarde geskaap het. Sy genade is groot. En dis net in Christus wat dit toekom. Hoor vandag dat die getal 7 is 'n volmaakte getal. En dis simbolies dat ons alles wat onvoldoende is, dat God verder sal voorsien en dat God voldoende is. En daarom kan die Here Jesus Christus in hierdie lewe en in die ewige lewe 'n voorsiening tref vir ons. Maria, vrou, daar is u seun, iemand om u te versorg. Aan die kruis, liewe luisteraar, verbreek uit die mag wat Satan oor ons lewens het. Maar wat maak ons? Meestal aanvaar ons hierdie goed van selfsprekend. Ander kere twyfel ons. Here, hoekom het u so baie swaar kry oor my laat kom? Maar uit hierdie vrou Rispa, uit hierdie vrou Antialeta se lewe leer ons, selfs al kom die beproewings tot by die dood, al draai die goed nie uit soos jy gedink het dit moet uitkom, al sterf die mens wat jy voorbid, dis beter om by die Here te bly en om aan hom te vertrou. Nou leer die Here ons by die dood, terwyl dit so naby is, terwyl dit in julle lewe so baie gekom het, moenie bang wees of vrees nie. Maar julle kan 'n vaste vertroue hê. Daar's voorsiening getref aan die ander kant. Ons kan dit net nie nou sien nie. Jy moet geestelik reg wees om te kan sê ek sien die bloed van Jesus. Ek sien die voorsiening. Ek kom met Jesus. Ek kom. Maar ons wat agterbly, ons wat jonk is, moet ons verset teen die duiwel en teen sy oneer. 7 seuns het gesterf. Maar die seun wat ons na die dood ontvang in die ewige lewe, dis pragtig. En ek sluit hiermee af. Ek en my vrou het baie geloop koeldrank daarby. Papa's vry. Tog net toe die soos die regte naam. En dan Antialeta het ons altyd as ons toe nou so gesels. Het sy ons so dop gehou en ek besef vandag die rede hoekom, Jerry. Ek weet nie of sy gedink het ek ook vlei tale het met my vrou. Ons het altyd vir my gekom vra nou waaroor gesels het julle twee duifies so lekker. En dan het ek haar gesê ons probeer maar nog aan die ding werk aan die Antialeta. Ja, aan die ding werk. Maar daar's mooi herinneringe wat julle het. Kersfeestye. Mooi tye wat julle sal gewag het. Antialeta bypon sy bel al 7 waarskei. Hoekom is jy nog hier? Mooi herinneringe. Lekker tye. Maar ek wil vir julle sê dat die mooi tye wat julle hier met op die aarde gehad het, kan niks opweeg vir die heerlikheid wat vir julle wag. Antialeta se kinders het gewaak oor julle hier op die aarde. Pas julle op. Pas julle op. Pas julle op. Sodat julle haar eendag weer kan sien. Moenie dat die roofdiere julle hier op eet nie. Moenie dat die roofdiere dit wat sy voor gewaak het, julle weg van mekaar af sal skeer nie. Pas julle op, sodat julle die ewige lewe kan ontvang. Die hemelse seëninge. Dit wat julle hier gehad het, is maar 'n klein deel van wat wag. Here seën haar nagedagtenis. Vader, baie dankie dat ons in diens van U kan staan. Dankie dat ons engele op die aarde kan hê in die lewens van moedere. Hulle deel uit, hulle gee. Hulle voorsien, hulle sorg. Dankie dat hierdie vrou oor haar kinders kon waak, Here. Ek wil die seën van die Here losbid op hulle lewens nou. Mag hulle die genade van die Here ervaar. Mag hulle die guns van God ervaar. Mag hulle net vorentoe stap om U te behaag in lengte van dae. Amen.
Ons sê baie dankie vir Dominee Heinz vir die boodskap. Die Here seën u. Ons roep nou die kleindogters na vore, Muriel, Shane, ja, Chelsea, sê gesê nou CJ is, vir die bedankings asseblief. Goeiemôre almal, ek is Muriel Schneibekes. Ons wil eerstens die Hemelse Vader bedank vir haar goeie geseënde lewe van 78. Ons bedank Dominee Heinz, Dominee Johan, Dominee van Skalkwyk, Dominee Benz en die Kerkraad. Die Kerk in algemeen vir die bydrae wat ons geliefde moeder ook hier kon lever. Ons bedank die gemeenskap van Reeword in geheel en al ons familie en vriende. Dankie aan haar senior sistergroep in die kerk in wijk D2 vir die geestelike ondersteuning. Ons sê dankie aan Fiona en Annelie wat ons ma versorg en opgepas het. Ons vertrou, u sal verstaan, dat die tyd ons nie vanoggend beskore is om almal uit die diepte van ons harte te bedank, wat mama oor die jare ondersteun het. Die lys is oneindig lang en ons kan net vanoggend sê baie, baie dankie. U weet wie u is, mag die Here u en elkeen opreg seën. Die familie is ontsettend dankbaar vir die liefde wat deel is. Ons bedank Jaarman begrafnisondernemers vir hulle professionele, menslike en benadering. Julle diens is prijswaardig en die familie is ontsettend dankbaar vir die liefde wat julle deel. Ek gee oor aan CJ. Just to add on to what Shanae said already. We also wish to thank Namibia Marshall Ranger Sean O'Dea, a true miracle worker who assisted our mom and Oma during her last few hours with oxygen. Our granny, during the last time with her at Uncle Jerry's house, she was struggling to breathe. Auntie Kathy and Uncle Neville Koopman came and gave her her last Holy Communion. And Auntie Helen started singing songs, gospel songs. And even though she was struggling to breathe, she still sang along with us each and every word. Because that is the type of woman our Oma was. Lastly, we yet again thank our Heavenly Father for our Omi's remarkable life. She truly was a Proverbs 31 verse 10 woman. She lived her life in accordance with this verse. Omi, I would just like to thank you as well for everything you meant to each and every one of us. No number of words could describe the pain and emptiness we feel in our hearts, but we are comforted with the fact that we know you are in a better place without any pain or suffering. We love you and we miss you dearly. May your soul rest in eternal peace. Thank you. Dankie, Hemelse Vader, inderdaad, vir 'n vrou soos Auntie Aletta. Ons vra nou die kinders, Jerry, Sharon en Maggie, om die lewenskers uit te blaas, terwyl die lied van Juanita sal speel, wat 'n kind wil hê.
Waar kry ek woorde om dit te sê? Hoe kan ek ooit vertel wat diep binne lê? Waar kry ek die woorde om dit te sê? Alles wat 'n kind wil hê.
Vry om te staan, dan bid ons die Onse Vader saam en dan vra ons vir Dominee vir die seën. Onse Vader, wat in die hemel is, laat u naam geheilig word, laat u koninkryk kom, laat u wil geskied, soos in die hemel, net so op die aarde. Gee ons vandag ons daaglikse brood, en vergeef ons ons skuld, soos ons ook ons skuld en aarde en lei ons nie in verspilling, maar verlos ons van die bose, want aan u behoort die krag, die krag en die heerlikheid, tot in ewigheid. Mag nou die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God, die soete en troos vir hulle gemeenskap van sy tere en dierbare Heilige Gees, altyd saam met elkeen van die wees. Die vrede van die Here sê met die almal. Amen. Ek vra u om te sit, sodat Dominee, iemand net die prosedure kan verduidelik, asseblief. Ja, ons sal nou, mos nou, 10:00 is die afspraak by die begrafplaas, so ek dink ons wil nou iemand vir hulle seker bel, dat hulle vir ons hier, vir hier kom kry, en dan sal ons even dan seker achter mekaar rein na die begrafplaas toe nie. So het jy contact, die begrafnisondernemer. Didn't know today would be your last, or that I'd have to say goodbye to you so fast. Ek wil net graag vir die vir wie dit moontlik is sê dat ons het iets uitgestuur op sosiale media. Namiddag 5:30 as u graag net wil voorbij die huis rijd aan blok D, voel gerust vry om dit te doen, net te hoeter as jy voorbij rijd, of as jy een nota of een briefie wil daar vir ons afgee, as kinders en kleinkinders en skoonkinders, na my familie, 5:30 namiddag. Ons sal ook, wanneer ons hopelijk 10:00, die ter aarde bestelling by die graf kan doen. Ons wacht vir die COVID-span van die ministerie van gezondheid, maar die afspraak is vir 10:00. Voel gerust vry om weer in te skakel. Dit sal ook daarvan dan online dan gebeeldsend word. Baie dankie. Hoe kan jy maar? Didn't know today would be your last, or that I'd have to say goodbye to you so fast. I'm so numb I can't feel anymore. I'm praying you just walk back through that door and tell me that I was only dreaming. You're not really gone as long as I believe. There will be another angel around the throne tonight. Your love lives on inside of me, and I will hold on tight. Not my place to question, only God knows why. I'm just jealous.